Hier in die weste gedeelte van Centurion in Gauteng is daar verseker 'n weggesteekte juweel wanneer dit kom by kleuterskoolonderrig. Vanaand kuier ons by die Kiddie Kollege wat geleë is in Nandi, een van die woonbuurte van Centurion aan die weste kant. En ons wys vir jou weer die lewe deur die oë van 'n kleuter. Hierdie kleuters het toegang tot diere, soos perde en 'n rooibok selfs wat hier rondloop. Hulle is verseker in 'n plaasatmosfeer en dis verseker 'n voorreg vir enige kleuter wat hier groot raak. Ek is Antoni Bogus en welkom vanaand by... Dis reg, dis Kiddie Kollege aan die weste van Centurion hier in die Omnandi woonbuurt. Net hierna is ons weer terug, dan kyk ons wat hierdie kleuters alles vir die volgende half uur vir jou te sê het en hoe hulle jou gaan besighou op kletervlak. Bly net waar jy is, wat duin nou is ons weer terug, dan kyk ons wat hier alles gebeur. En we weer pap staan. En Charles Mombach en mijn 4 years old. Hallo daddy, favorite daddy. En we weer mommy want we doen hem op de... It's lekker by die kleuterskool. Good evening viewers, my name is Lindsay Walker. I am a teacher of this age group 2 to 3 year olds at Kiddie Kollege. Hallo Afrika. Hallo mama en papa. Goeie mama gaan ek word. Ek sal Batman word eendag. Hi mommy. Hi, ek is Nikki Davis. Ek werk by Kiddie Kollege in die 2 tot 3 oude groep. Ek wil net graag hallo sê aan my seuns en my man. Goeienaand kykers. Ek is Dr. Monique Callender. Ek is die eienaar van Kiddie Kollege hier so in Nandi West Centurion. Ek wil 'n bietjie vertel oor ons skool. Ek het so 2 jaar terug die skooltjie begin. Aanvanklik was die idee om 'n skool te begin vir my eie 2 seuns wat akademiese programme kurrikulum volg, sowel as 'n stimulasieprogram vir die kinders om buite te speel en net 'n lekker dag te kan hê. Ek kon in ons area nie regtig ietsie vind wat voldoende was volgens my aan die kinders se behoeftes. Ek is self 'n arbeidsterapeut en ek het toe besluit ons begin ons eie skooltjie. Dit was aanvanklik 'n arbeidsterapie praktyk en toe dit bietjie uitgebrei. Ons is nou nie 'n tradisioneel kleuterskool nie. Ons word beskryf as 'n vroeë kinderjare ontwikkelingssentrum waar arbeidsterapie as deel van die dagprogram vir elke kind in individuele formaat of in groepformaat aangebied word as deel van hulle elke dag se kleuterskoolprogram. Sowel as hulle akademiese programmetjie van leer jou kleure, jou vorms, jou basiese wiskunde, daai tipe van goed ook. Die kinders speel baie buite. Hier's groot speelgronde wat hulle groot motoriese vaardighede kan oefen. Die kinders kry in die oggend 2 lessies en die jonger kinders 1 lessie en in die middag doen hulle ook 'n akademiese lessie. Verder doen ons gestruktureerde spel buite of vrye spel buite. Vrye spel, kinders ry fietsies, speel met die maats, klim op die klimrame. Die gestruktureerde spel, die juffrouens vat hulle buitentoe en hulle speel vrot eiertjie of wegkruipertjie of musical chairs. En ons leer die kinders hoe om te speel. Wat ons ook baie ingesluit het by die skoolse kurrikulum as deel van die arbeidsterapie beginsels, is die sagte vaardighede. Hoe om maats te maak, hoe om te kommunikeer, goeie maniere. Baie van ons program sluit ook in buitespel. Ons het baie diere wat die kinders mee kan interaksie lewer, byvoorbeeld buitemuurse aktiwiteite soos perdry hierso. Hulle doen ook swem en kindermusiek. Hier's Klamber Club by die skool, hier's karate, hier's ballet, hier's dansmels. So daar's 'n verskeidenheid van aktiwiteite waarin die kinders kan deelneem in 'n dag ook as 'n buitemuurse aktiwiteit. Ons skoolkie is oop voldag. Ons is van net na 6 in die oggende oop tot 6 uur in die aand. Die kinders kry ontbyt wat voorsien word. En dan vir die middel van die oggend moet hulle 'n snackbox, 'n lunchboxie inpak, die ouers. En dan word daar 'n gekookte middagete aan die kinders voorsien. En die kinders wat in die middag hier is, moet daar weer 'n eetpakkie ingestuur word vir die middag, vir die ma dan 'n snack saam stuur skool toe. Met die arbeidsterapie wat elke kind elke week en elke dag ontvang, die jonger kinders fokus ons baie op normale ontwikkeling, perseptuele vaardighede. En soos hulle ouer word, gaan ons aan met die ontwikkeling van perseptuele vaardighede en ons fokus met hulle ook op skoolgereedheid. Nou, mense is geneig om te dink arbeidsterapie is net vir kinders wat probleme het of sukkel. En dit is nie so nie. Daar is baie vaardighede wat mense kan aan werk om 'n kind werklik 'n voorsprong in die lewe te gee. Natuurlik, as daar nou 'n probleempie is, tel ons dit op en ons spreek dit vroegtydig aan. Maar meeste van die vaardighede op hierdie stadium gee die kinders net daai ekstra voorsprong. Die kinders in ons skooltjie is beide of Engelssprekend of Afrikaanssprekend. Die klassies is opgedeel omdat daar baie min kinders in 'n klasie is, maar 10 kinders by 'n juffrou met 'n assistent.
So daar is beide Engels en Afrikaans sprekende kinders in elke klasie. So alle kinders hoor beide Engels en Afrikaans en die meeste van hulle praat nou al beide vlot en ken hulle werk in beide tale. Omdat ons so hoë personeel-kind verhouding het, party daar as al die personeel hier is, dan is daar 3 kinders vir elke personeellid. Dit gee ons die geleentheid om dit te kan doen. Kijkers is ons welkom ons te kontak. My telefoonnummer is 082-872-1865 of u kan gaan kyk op ons webtuiste www.kiddiecollege.co.za. Hallo mama, papa. I'm going to be part of my one day. I'm going to be famous one day. I'm going to be a mommy one day. Hello mama. Erika Venter. Ek het 'n bietjie van 'n drama en 'n sing agtergrond en op hierdie stadium is ek besig met kindermusiek hier in die Centurion area. Soos julle kan sien, die kinders is absoluut mal daaroor. Kindermusiek is 'n fantastiese program. Dit is 'n internasionale program wat wêreldwyd erken word. Besoek ons gerus by www.stimmystation.co.za. Be the princess when in order. Hi, I love the prison ventures. I can find you. Hello, mama and papa. Dan wil ek net die geleentheid gebruik om vir ons personeel baie dankie te sê vir al die harde werk wat hulle doen. Van Lindsay en Nikki en Lizelle en Kim en Marley, asook as assistente. Millicent en Mavis en Poppy en Virginia. En al die personeel wat betrokke is by die skool. Baie dankie vir al julle harde werk. Dit word regtig gewaardeer en ek dink ons sien regtig die verskil wat dit maak aan elke kind elke dag. Baie dankie.